Goeiemôre en vanoggend groet ek julle oude gewoonte hier vanaf die walle van die groot rivier. Is net na 4 in die oggend en as julle mooi luister sal julle dalk die klank van reen op die sinkdak hoor. Is natuurlijk een prachtige geluid. Maak allemaal opgewonde, want alhoewel die rivier baie vol is en het hoek tot kant vloei op hierdie tijdstip, is die wereld rondom die rivier maar altijd oop vir 'n bietjie reën. Maar ek het gisterochtend gery en ek is oor die rivier by die brug en die water is baie hoog. En alhoewel toeriste nou van reg oor Suid-Afrika na die Ograbiese watervalle stroom om te gaan kyk na die skouspel, moet ons daarom vir 'n wyle stilstaan by ons boere wat langs hierdie rivier 'n lewe en 'n bestaan moet maak. Ons moet onthou en 'n gedagte hou dat elke keer wanneer die rivier sulke vloedvlakke bereik, het boere geweldig baie skade, want hulle wingerde, hulle boorde, landerye word oorstroom en vernietig deur die krag van die sterk vloeiende rivier. En ons moet nie die oogheid verloor nie dat het kos 'n boer ongeveer 500,000 rand om 1 hektaar wingerd te vestig of selfs dan te hervestig. En dan vat so 'n nuwe wingerdboord vat tot 3 jaar voordat hy eers begin om 'n ordentlike inkomste te lewer. En ons weet dat die vorige vloed was in Februarie van 2021. So selfs die aanplantings wat hulle gedoen het na die vloedskade van Februarie 2021, is ons nou al reeds weer in 'n vloedsituasie. Sit ons dus nou weer met uitgawes, met hervestiging en ander skades wat boere ly. Nou in 1988 was ek in Douglas met die groot vloede toe die Oranje rivier en die Vaal rivier in vloed was en al die plase oorstroom dat net die dakke van die opstalle en die store sigbaar was aan weerskante van hierdie riviere of daar by die sameloop van die twee riviere. En dan kom daai massa water af al die pad verby Boegeberg, totdat hulle by Ograbie skouspel agter na benede val en wegvloei na die see. En ons as mens staan altyd verstom oor die mag en die krag van water. Maar toch verwyl ons baie min tyd om te dink aan die skade wat deur ons boere gelei word. So ek dink in hierdie oggend moet ons daarom 'n paar minute afsonder om ook vir ons boere langs die Oranje rivier en benede Oranje rivier te bid oor die verliese, die skade wat hulle ly. En dat hulle die genade en die krag sal ontvang om ook hierdie verliese te oorkom. En dis altyd goed om die mooi in iets raak te sien, maar ons mag nie die mooi ten koste van die swaar kry geniet nie. Ons moet in gedagte hou dat by die mooi van 'n afkomende rivier is die lelik van die skade van die boere. Nou ja, dit is ook so dat ons as mens maar net kan doen alles binne ons vermoëns en dat die res van alle aktiwiteite daarna in die hande van ons hemelse Vader is en dat net hy ons uiteindelik kan rig, kan beskerm en kan bewaar. Doch
is ons instrumente in sy hande en word ons dikwijls teen ons keuse en teen ons wil gebruik as instrumente vir sy werk. Ons mag dit ook nooit vergeet nie, dat ons, alhoewel ons sê, ons is tot alles in staat die Christus wat ons krag gee, ja, dit is reg, ons is. Want sonder die genade en die krag van ons hemelse Vader is ons niks, kan ons niks bereik nie. So bijvoorbeeld, minder as 2 jaar gelede, ek denk dis nou 22 maande gelede, het ek met die uitsendings op hierdie kanaal begin, en in my stoutste drome het ek nooit verwag, dat ons met meer as 20.000 intekenare sal sit nie. Dis genade, dis leiding wat ons ontvang, want wat is my werk, wat is my taak in die hele proces? Ek denk my hoofdtaak is om elke dag die luisteraars op hoogte te bring van die nuutste gebeure en sake, waarskuwings uit te rig, want dis soos die, dit in die Bybel staan, dat as jy op die wagtoring is, en jy waarsku nie die mense nie, is jy aandadig op dit wat met hulle gebeur. Daarom waarsku ek getrou elke dag oor die gevare en die probleme van die land. Dan is dit natuurlijk elkeen sy eie kees of hulle op wil reageer of nie, of hulle wil luister of nie, maar vir my is het goed genoeg om te weet dat ek het gewaarsku so goed as wat ek kan. Ek het mense bewus gemaak so goed as wat ek kan. Boonbehalwe dit, werk ek saam met die ander leierselemente van die Suidlanders en Suidland verdediging om 'n gebied te skep waarin ons mense in 'n situasie van uiterste nood, geweld, anargie heen kan beweeg en waar ons die vlugtelinge vanuit die stede kan voed en kan kos gee en van waar ons in staat sal wees om ons eie veiligheid te handhaaf, te kan beskerm. So dis nie net maar 'n plan wat in die lug hang nie. Dis 'n plan met 'n doel aan die einde oor wat uiteindelik bereik moet word. Dis 'n plan wat al die elemente moet aanspreek. Wie, wat, waar, wanneer en wat daarna. Na geweld en anargie uitgebreek het in Suid-Afrika, nadat mense uit die stede uitgevlug het in Suid-Afrika, wat gebeur dan? Daar is 'n geweldige klomp beplanning wat ingaan juis om hierdie goed aan te spreek. Hoe gaan ons brandstof bekom? Mediese voorraad bekom? Van waar gaan ons dit kry? Hoe gaan ons dit betaal? So is daar duisende ander vrae of voorbeelde van goed waaraan ons moet aandag gee. So dit is 'n deurlopende taak om gereed te wees vir die dag wanneer dinge in Suid-Afrika skeefloop. En as ons nou rondom ons kyk na die situasies die gebeure in Suid-Afrika, dan besef ons dat ons is nader aan daai dag as wat ons voor gereed is om te wees. En dan is ons baie kere bekommerd en sê, maar ons het nie dit in plek nie, ons het nie dat in plek nie, hoe gaan ons hierdie probleem aanspreek, hoe gaan ons maak met daardie probleem? En dan is die antwoord eenvoudig, ons kan doen wat ons kan met dit wat ons het. Deur die genade van ons hemelse Vader
sal ons suksesvol wees, of sal ons genoegsaam kan doen, om ons mense te red. Maar dit is een aanhoudende proces, is deurlopend, so, dit is een dagelikse ding, is elke dag se uitdagings, om mense se vrees en bekommernisse aan te spreek. Ek dink wat echt al lekker is, is die gemeenskaplike gevoel, dat ons allemaal dieselfde voel, en dieselfde dink. Daarom is het weer eens jammer, dat een edele poging so aangeval en afgekraak raak die mense wat saam met ons behoort te stem. Dat ons juist aangeval word met diegene wat dieselfde richting as ons in beweeg, dat die verdagmaking juist van hulle afkom. Maar ek kan vaar dat daar een groot mate van afguns by betrokke is, want dit is een kwestie van praat, en dit is een kwestie van doen. En ek is dankbaar vandag, dat ons Hemelse Vader my gelei het na die Suidlanders toe, wat een werkbare en uitvoerbare plan het, na een organisatie of een noodplan initiatief, waar daar gedoen word om die situasies aan te spreek. Die Suidlanders is een sigbare organisatie. As jy in die hoofstraat van Appington afry, sal jy daar ons prachtige gebouwe sien, waar ons nationale noodoproepcentrum is, waar mense van die straat af kan instap en kan sê, hier is ek, wys my, praat met my, vertel my. En daarom is my uitnodiging ook vandag, as jy nie weet wat nie, as jy die stories geloof wat mense jou vertel, in plaas daarvan om dit te versprei of te herhaal, klim in jou kar, en ry Appington toe, kom praat met my, en kom bepaal vir jouself, of ek een weerdo is, en of ek net een gewone normale mens is, wat doen wat ek kan, wat binnen my menslike vermoëns alles doen wat daar is, so ook my mede Suidland verdedigingleiers, en Suidlanders aan die siviele kant. Ons doen wat ons kan, ons tree op binnen ons menslike vermoëns, en ons glo en aanvaar dat het binnen die plan van ons Hemelse Vader is, van ons Skepper is. En elke dag loof en prys ons om vir die genade om hom te dien. Vir die genade om een geleentheid te hê om iets vir ons volk te kan beteken, maar ook vir die genade om nie daai behoefte te ervaar om ander mense aan te val en af te kraak nie. En daaroor is ons diep dankbaar. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, en terwyl jy dit doen, lekker soet kondensmelk, dink aan die boere, wat sien hoe hulle oeste weggespoel word. Daar is ook aangrypende tonele in die Vrystaat, Herzogwil, Botawil, van landerye, waar jong mielies weggeslaan is, deur die haal, waar nuwe rivierlope gevorm word, van water wat wegloop. Ja, genade water, dit is water, in die hande van ons Skepper, maar terwyl ons om daarvoor loof en prys ons, om loof en prys, is ons ook dankbaar, dat ons boere in gebed kan ondersteun. Lekker dag.